Hier Sondag middag. Nou hier, na ons nou klaar geëet het, dan gaan jy mos nou aan jou hen toe, Concordia toe. Nou is ek met die bicycle. En Pim en sy pa, Pim Stroebel, hulle het mos die olifante gemonitor om te kyk waar die olifante is en hoeveel olifante. En hy kry my daar by Bracknell se winkel. Stop my. Hy sê, "Kom kyk gou hier. Kom kyk gou hier, ek wil jou gou iets wys. Kyk hierso." En ek weer saam met Pim. Nou sit ek my bicycle hele in, want ek kan mos nou nie daar by die siding uitry nie. Pim sê, "Kom kyk hierso. Daar is so 'n sleeppad. En daar is 'n pendoring 'n boom. 'n Pendoringboom. Toe staan die olifant net so agter die boom. En Pim steek, toe sit afstand. En Pim steek, hier staan ek en kyk. En Pim steek sy hand so deur en hy krap so aan die olifant se pad. Ek meen sy poot. Maar kyk hierso. Laat ek spring terug en ek hardloop. Hè? En ek hardloop laat ek by my bicycle kom. So na was ek al aan die olifant gewees. Okay.